Goeiemôre almal. Ek groet julle in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ons eer, loof en prys hom vir hierdie pragtige dag. Ons sê ook vir hom dankie vir die voorreg om wysheid met mekaar te kan deel. Ek sê ook vir die Here baie dankie vir die voorreg om 'n instrument vir hom te wees, sy woord te spreek. En ek bid natuurlik vir die Here dat hy 'n wag voor my mond sal sit en dat ek my tong sal knoop en dat ek net sal spreek wat van hom afkom. Dit alles bid ek in die kostbare naam van Jesus Christus. Ek wil vandag vir almal uitnooi, as jy nie 'n koppie koffie het nie, en nie 'n koppie tee het nie, wil ek vir jou uitnooi om miskien die pause knoppie te druk, of die stop knoppie, en vir jou 'n lekker koppie koffie te gaan maak, of 'n koppie tee, want ek wil graag hê dat jy vandag lekker rustig sal wees, en sal luister wat ek vandag, wat die Here op my hart druk, en ek wil vandag vir jou sê dat, ek het 'n toespraak hier voorberei wat ek graag wil met elkeen van julle, wat ek het met almal van julle wil deel, en ek wil graag hê dat elkeen sy lewe sal self ondersoek doen. Dit wat ek hier gaan spreek, ek wil vandag sê, as jy graag wil hemel toe gaan, dan moet jy baie mooi luister na die woorde wat ek vandag gaan spreek, en ek wil vandag vir jou sê dat ons moet onthou dat die volk van God Israel in die Ou Testament, dit was die volk wat die Here uitverkies het, die volk Israel, en ons besef en ons weet almal wat 'n wonderlike werke en almag het die Here deur daai volk gedoen, sy wonderwerke en sy krag wat deur manifestasies, deur oorlog en deur wonderwerke wat die Here in daai volk gedoen het en teen oorloë, wat het die Here vir die volk Israel gedoen en beteken, en ons moet besef en ons weet dat Jesus Christus natuurlik die koninkryk aarde toe gebring het en dat elkeen wat aan hom glo, die Heilige Gees sal ontvang. Almal wat hom aanroep as verlosser en saligmaker, of jy nou wit, pink, pers of swart is, as jy Jesus Christus aanneem as jou koning en verlosser en saligmaker, vorm jy deel van 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die een liggaam van Christus. Dit is die bruid van Jesus waarvan die woord ons leer, en natuurlik die geestelike volk van God. Ons weet dat die Jood, die nie Jood, glad nie voor is nie, omdat elkeen, of jy nou wit, pink, pers of swart is, as jy tot bekering kom, ontvang jy die Heilige Gees, en ja, daai Gees het nie kleur nie, hy het ook nie haat in hom nie, hy het ook nie 'n spesifieke taal nie. Dis 'n Gees wat God oor almal uitstort wat hom lief het, en dan word jy deel van die geestelike volk van God. Ek wil graag hê dat elkeen vandag sal terugsit, lekker sy koppie koffie of tee sal drink en selfondersoek sal doen. Dit wat ek sê, dit wat ek in hierdie toespraak spreek, selfondersoek sal doen in sy eie lewe en ook na die omstandighede in ons land. Ons sien hoe val alles uit mekaar uit, ons sien die droogtes, ons sien hoe diere doodgaan, ons sien hoe alles verbrand en vernietig word, ons sien al die misdaad, al die geweld, al die vrees, al die opstandigheid, al die haat en wraak en al die dinge wat daarmee gepaard gaan, en ons wil kyk waar pas God in hierdie hele situasie in, hoekom gebeur het nie net met elkeen van ons, maar in die land, en ek wil regtig hê dat jy regtig, dat niks jou sal pla nie, niks jou aandag sal wegvat nie, en dat jy mooi sal luister wat in hierdie toespraak gesê word. Ek begin graag hierdie toespraak wat ek graag wil lees, dat jy moet besef en jy moet weet, as jy goed luister na die Here, jou God, en jy gehoorsaam al sy gebooie wat ek jou vandag gee, en jy lewe daarvolgens, sal die Here jou God jou oor al die nasies van die aarde stel. Gehoorsaamheid is ongelooflik belangrik. Die woord sê ook, nie almal wat sê, Here, Here, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. As jy waarlik lief is vir Jesus Christus, sal jy natuurlik sy woord gehoorsaam, en ons moet besef en weet dat ons God 'n God van reëls is, van respek, van wette, van gehoorsaamheid, nie van wanorde nie, en dat rebellie en opstandigheid glad nie deel is van die vrug van die Heilige Gees. Die God is 'n God van orde, van reëls. Hy lê die reëls af. As jy wil hemel toe gaan, dit is hoe jy lewe. Dit is hoe jy my woord respekteer. En as jy in my huis wil inkom, as jy hemel toe wil gaan, gaan jy my woord gehoorsaam, hard en duidelik. Ek gaan aan, as jy luister na die Here jou God, luister mooi, ek wil dat elke lekker sy koppie koffie, sy tee drink, en mooi luister wat die Here sê. As jy luister na die Here jou God, sal al hierdie seëninge oor jou kom en jou lewe verryk.
Jy sal geseend wees in die stad. Jy sal geseend wees in die oopveld. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Jou nageslag sal geseend wees. En die opbrengs van jou lande en die aanteel van jou diere, jou kalveroes en jou lammeroes, jou oesmandjie en jou knieskottel sal geseend wees. Jy sal geseend wees waar jy ook gaan. Die Here sal jou vyand wat jou aanval vir jou laat vlug. Hulle sal uit een rigting teen jou opruk, maar in talle rigtings voor jou uitvlug. Ons weet dat die ware vyand is in gees, dit is Satan en sy bose magte volgens Efesiërs 6:12. Die Here sal die seun beveel om oor jou te kom, oor jou graanskuur en oor alles wat jy aanpak. Die Here jou God sal jou seën in die land wat hy aan jou gee. As jy die gebooie van die Here jou God gehoorsaam en sy wil doen, sal hy jou in stand hou as sy heilige volk, soos hy met 'n eed aan jou beloof het. Al die volke op aarde sal weet dat die naam van die Here oor jou uitgeroep is en hulle sal bang wees vir jou. Die Here sal jou oorlaai met die goeie, met 'n nageslag, met die aanteel van jou vee, met die opbrengs van jou grond in die land wat die Here met 'n eed aan jou voorvaders beloof het om aan jou te gee. Die Here sal sy goeie voorraad skuur die hemel vir jou oopmaak om vir jou land reën te gee op die regte tyd om alles wat jy doen te seën. Dan sal jy aan baie nasies kan leen, maar self sal jy nie hoef te leen nie. As jy luister na die Here jou God se gebooie wat ek jou vandag gee, as jy hulle gehoorsaam en daarvolgens lewe nie ander gode aanhang en dien en so afwyk van alles wat ek jou vandag beveel het nie, sal die Here jou God jou die kop maak, nie die stert nie, en sal jy altyd bo wees en nie onder nie. Ons het dus hard en duidelik dat die Here, dat alles vir die Here gaan oor gehoorsaamheid. Ook sy gebooie, sy wet is vir God ongelooflik belangrik. Dis die riglyne, die bepalings en reëls, die verwagting van die Here vir jou om na te streef, om gehoorsaam te wees, om natuurlik die ewige lewe te behaal. En as jy vandag sit en jou lewe val uit mekaar uit, as jy na jouself kyk, na jou omstandighede, as jy kyk na dit wat in jou land aangaan en jy is ongelukkig, hierdie vrees wat geskep word in hierdie land, alles wat so vernietig en verbrand en alles val uit mekaar uit in hierdie land, en verstaan my punt baie mooi, dan moet ons gaan kyk na die redes, waar pas God in hierdie redes in? Dit is hard en duidelik, as jy gehoorsaam is, het die Here aan ons bevestig vandag, dat hy lief is vir ons, dat hy ons sal seën, die seën sal oor jou wees, en elke persoon is deel van die een liggaam van Christus, almal wat aan God behoort, maar baie van ons het weggedwaal van die Here af. Baie van ons is nie gehoorsaam aan die Here nie. Ons is nie gehoorsaam aan sy woord nie. Dit gaan nie oor Koert se opinie, dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan alles oor die God, oor God se opinie. En die Bybel, as jy wil hemel toe gaan, het God die reëls en die regulasies, die bepalings en voor die voorstellings en dit wat hy verwag van jou, het hy neergesit vir ons om te gehoorsaam, en jy gaan, as jy wil hemel toe gaan, moet jy dit gehoorsaam, dit is baie, baie belangrik. Hoor wat sê die Here, ek gaan verder aan met die toespraak, as jy nie luister na die Here jou God nie, en jy gehoorsaam nie al sy gebooie en voorskrifte wat ek jou vandag gee, en jy lewe nie daar volgens nie, sal al hierdie strawe oor jou kom en jou tref. Dit is baie belangrik, luister baie mooi. Daar sal 'n vloek op jou rus in die stad. Daar sal 'n vloek op jou rus in die oop veld. Daar sal 'n vloek rus op jou oesmandjie en op jou knieskottel. Daar sal 'n vloek rus op jou nageslag en op die opbrengs van jou lande, op jou kalveroes en op jou lammeroes. Daar sal 'n vloek op jou rus waar jy ook gaan. Die Here sal die vloek oor jou stuur, verwarring en terugslaan, alles wat jy aanpak en doen, totdat jy jou uitgeroei het en jou skielike ondergang bewerk het oor al die verkeerde dinge wat jy gedoen het, deurdat jy hom verlaat het. Die Here sal peste en pla aan jou laat kleef, totdat hy jou uitgeroei het uit die land waarin jy op pad is om dit in besit te neem. Die Here sal jou tref met tering, inflammasie, koorsiekte, met hitte, met oorlog en met brandkoring en roes. Dit sal by jou bly totdat jy uitgewis is. Die hemel bo jou sal brons word en die aarde onder jou yster. Die Here sal stof en roet in jou land laat reën. Dit sal uit die hemel uit op jou afkom en jou uitdelg. Die Here sal jou laat vlug vir jou vyande. Uit een rigting sal jy teen hulle optrek, maar in talle rigting sal jy voor hulle uitvlug. Jy sal bewe vir al die koninkryke van die aarde. Al die voëls en die wilde diere sal aan jou lyke vreet, en niemand sal hulle verjaag nie.
Die Here sal jou tref met die swere van Egypte, met bloedvinte, met uitslag en juksiektes, waarvan jy nie genees sal kan word. Hoeveel ongeneesbare siektes is in ons land op die oomblik in hierdie wêreld? Die Here sal jou tref met kranksinnigheid en blindheid en waansin. Jy sal op die helder middag rondtas soos 'n blinde rondtas in sy donkerte. Jy sal nie voorspoed ondervind nie. Jy sal aanhoudend verdruk en beroof word en daar sal niemand wees om jou te help nie. Hoe gaan dit vandag met ons? Ons word verdruk, ons word beroof. Ek praat nie hier van 'n wit volk nie. Ek praat van baie van wit brein en swart mense wat verdruk word. Wat deur geweld en misdaad geteister word. Die buite wat beroof word. Jy sal aan 'n vrou verloof raak, maar 'n ander man sal haar verkrag. Jy sal 'n huis bou, maar nie daarin woon nie. Jy sal 'n winger plant, maar nie sy vrugte eet nie. Jou bee sal voor jou oë geslag word, maar jy sal nie daarvan eet nie. Jou donkie sal voor jou oë geroof word en nie weer aan jou terugbesorg word nie. Jou kleinvee sal aan jou vyand gegee word en daar sal niemand wees wat jou help nie. Jou seuns en dogters sal aan 'n vreemde volk gegee word terwyl jy toekyk en jou oë sal ingee soos jy die hele dag kyk of hulle terugkom, maar jy sal niks daaraan kan doen nie. 'N Volk wat jy nie ken nie sal die opbrengs eet van jou lande en alles waarvoor jy jou afsloof. Daar sal derentyd net verdrukking en swaar kry vir jou wees en jy sal krampsinnig word en van wat jy sien. Die Here sal jou tref met die kwaadaardige swere aan jou knie en jou dye. Van kop tot tone sal jy nie genees kan word nie. Die Here sal jou en die koning wat jy vir jou sal aanstel, dis nou ons leier, ons regering, na 'n nasie toe laat gaan wat jy en jou voorvaders nie geken het nie en daar sal jy ander gode dien, hout en klip. Daar sal jy wees tot 'n spot en 'n skimp onder al die volke na wie toe die Here jou sal bring, iets waarvoor hulle sal skrik. Jy sal baie saad saai, maar min oes, want sprinkane sal die oes opvreet. Jy sal wingerde plant en bewerk, maar jy sal nie wyn daarvan drink en druiwe daarvan oes nie, want wurm sal dit opvreet. Oral in jou grondgebied sal jy olyfbome hê, maar jy sal jou liggaam nie met hulle olie versorg nie, want die olie, olywe sal afval. Jy sal seuns en dogters hê, maar jy sal hulle nie behou nie, want hulle sal as ballinge weggevoer word. Gogga sal jou bome en die opbrengs van jou lande oorneem. Die vreemdeling wat by jou woon sal meer en meer kry en jy sal agteruitboere minder en minder hê. Hy sal aan jou leen, jy sal nie aan hom leen nie. Hy sal die kop wees en jy die stert. Al hierdie strawe sal oor jou kom. Hulle sal jou tref en by jou bly totdat jy uitgeroei is, omdat jy nie na die opdrag van die Here jou God geluister het nie en nie sy gebooie en voorskrifte wat hy jou gegee het gehoorsaam het nie. Die gebooie en voorskrifte moet altyd vir jou en jou kinders 'n waarskuwingstekens wees. Dis hoekom dit daar is. Die wette, die gebooie is daar vir jou en jou kinders as waarskuwingstekens. As jy die Here jou God nie met vreugde en blydskap dien nie, omdat jy baie besit, sal jy jou vyande wat die Here teen jou gestuur sal word moet dien. Jy sal dit doen terwyl jy honger en dors en sonder klere is en gebrek ly en jou vyand sal 'n ysterjuk op jou nek sit totdat hy jou uitgeroei het. Die Here sal van ver af 'n nasie teen jou laat optrek. Hy sal van die uithoeke van die aarde afkom vinnig soos 'n arend wat vlieg. Dit sal 'n nasie wees wie se taal jy nie verstaan nie, 'n wrede nasie deur wie niemand oud en jonk ons sien word nie, 'n nasie sonder genade. Hy sal die aanteel van jou vee en die opbrengs van jou land opeet totdat hy jou uitgeroei het. Hy sal nie vir jou koring en wyn of olie laat oorbly nie, ook nie van die aanteel van jou groot vee en jou klein vee nie. Jou vyande sal dit doen totdat hy jou ondergang bewerk het. Hy sal jou in al jou stede beleer totdat jou hoë stadsmure en jou vesting waarop jy staat maak dwars deur jou land afgebreek is. Hoe baie van ons het kragdrade en alarms, ons stel al ons geloof en vertroue in hoë mure en veiligheidsmaatskappye en alles ons vertroue. Dis waaroor dit neerkom. Hy sal jou in al jou stede beleer totdat jou hoë stadsmure en jou vesting waarop jy so staat maak dwars deur jou land afgebreek is. Hy sal jou leer in al die stede wat van jou hele land wat deur die Here jou God aan jou gegee is.
Wanneer jou vijand jou beleer en jou laat swaar kry, sal jy die vleis van jou eie kinders eet. Jou seuns en dogter wat deur die Here jou God aan jou gegee is, selfs die sagste en mees verfynde man by jou sal niks omgee vir sy broer of vir sy lieflingsvrou of sy kind wat nog lewe nie. Hy sal vir nie een van hulle die vleis van sy eie kinders gee wat hy eet nie, want dan hou hy niks vir homself oor nie. Dit is wat sal gebeur wanneer jou vijand jou beleer en jou laat swaar kry in al jou stede. Die sagste en mees verfynste vrou by jou, wat nie eers sal probeer om 'n voet op die grond te sit nie, so verfyn en sag is sy, sal vir haar man vir wie sy lief is, of vir haar seun of haar dogter niks omgee nie. Sy sal hulle nie laat eet van die nageboorte of van die vleis van haar kinders wat sy in die wêreld gebring het nie. Sy sal alles in die geheim opeet. So honger sal sy wees. Dit sal gebeur wanneer jou vyand jou beleer en jou laat swaarke in al jou stede. Sorg dat jy lewe volgens al die bepaling van hierdie wet wat in hierdie boek opgeteken is, dat jy eerbied betoon aan die Here jou God, hy aan wie sy naam eer en ontzag toekom. As jy dit nie doen nie, sal hy ontsettende rampe oor jou en jou nageslag bring, groot en langdurige rampe, kwaadaardige en ongeneeslike siektes. Hoe sien ons dit? Kankers, al die dinge. Hy sal al die siektes van Egypte oor jou bring, alles waarvoor jy bang is, en hulle sal ongeneeslik wees. Die Here sal ook al die siektes en rampe wat nie in hierdie wetboek genoem is nie, oor jou laat kom totdat hy jou uitgeroei het. Julle was so baie soos die sterre aan die hemelruim, maar daar sal net 'n klompie van julle oorbly, omdat jy nie die Here jou God gehoorsaam het nie. Soos die Here jou God hom oor julle verbly het, toe hy aan julle goed gedoen en julle baie gemaak het, so sal hy hom verbly wanneer hy julle tot niet maak en julle uitroei. Julle sal uitgeruk word uit die land waarin jy gaan om dit in besit te neem. Die Here sal jou verstrooi onder al die volke oor die hele aarde. Daar sal jy ander gode dien wat jy en jou voorvaders nie geken het nie. Gode van hout en klip. Onder daardie nasie sal jy nie vrede vind nie, nie eers 'n rusplek vir jou voete nie. Die Here sal jou daar 'n hart vol angs gee, o wat ingee in 'n lewe wat wegkwyn. Jou lewe sal in 'n draaitjie hang. Jy sal dag en nag in vrees lewe. Hoe lewe ons mense hier buite in vrees? Jy sal jou lewe lank onveilig wees. En die môre sal jy sê, was dit maar aand. En die aand sal jy sê, was dit maar môre. So vol vrees sal jy wees en sulke vreeslike dinge sal jy belewe. Die Here sal jou met die pad waarvan ek vir jou gesê het, jy sal dit nie meer sien nie, terugvat Egypte toe in die groot ellende. Daar sal julle jouself aan jou vyand as slawe en slavinne te koop aanbied, maar daar sal nie 'n koper wees nie. My liewe boetie en sissie, as jy jou koppie koffie of tee gedrink het, dan kan jy vandag vir my sê, Koert, dis ongelooflik waar. Dit wat ons hoor hier, as ek kyk na my eie lewe, as ek kyk na hierdie land, dan is dit hard en duidelik wat hierdie boek praat. Dit gaan alles by God oor gehoorsaamheid. En dis hard en duidelik dat die Here die riglyne in die bepaling van sy woord toegeskryf het in die woord. En dat die Here hard en duidelik praat, God is 'n God van orde, van reëls en van gehoorsaamheid. En jy gaan God in jou hele lewe nie halfpad dien nie. Baie, baie belangrik dat almal dit sal besef en dit sal verstaan. En ek wil vandag vir julle sê dat elkeen is vir homself, elke knie sal buig, elke tong sal bely. En as jy jouself 'n Christen noem, maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie, en jy wil graag hemel toe gaan, is die woorde hard en duidelik vanoggend gespreek wat God van jou verwag, dat jy sal gehoorsaam wees, ons sal deel maak van die besluitneming wat jy maak vorentoe. En as jy in sonde vasgevang is, dat jy met 'n krag sal terugbeweeg na die Here toe, sal bekeer, jou sonde sal erken bely en daarvan af distansieer en dat jy volgens die riglyne en bepalings van God se woord sal lewe. Die 10 gebooie en die wette is daar om vir ons te leer wat is reg en verkeerd in God se oë. Baie belangrik, ja, volle wetsonderhouding sal jou nie 'n plek in die hemel gee nie. Jy moet fisies tot bekering kom. Maar die wette en gebooie sal altyd daar wees om vir my en jou te leer wat is reg en wat is verkeerd in God se oë. En ek wil vandag vir jou sê, as jy kyk hoe lyk hierdie land, as jy kyk hoe val mense uit mekaar uit onder wit, bruin en swart, is nie net swart mense, is wit, bruin en swart mense. Kyk hoe lyk dit met die dwelms in die Kaap, kyk hoe lyk dit met alles wat in die natuur, kyk hoe val alles uit mekaar, kyk hoeveel korrupsie, bedrog en diefstal is daar, kyk al hierdie haat, kyk hierdie al hierdie egskeidings, kyk al
al die pornografie, kyk al die kindermishandelings, ek kan het opnoem, een vir een kan ek het opnoem. Op die einde van die dag, mense is nie meer godsvreesend en ons het weg begin lewe van die Here af, en almal vra, hoekom lyk het so, wat gaan aan, hoekom lyk die dinge, waar is die Here? Vandag het julle my toespraak gehoor, en ja, ek konsentreer altyd baie in my bediening op die wet en gebooie, want ek weet dat die Here vir my die riglyne gee, dit is hoe jy weet wat sonde is, as God die vir ons wys wat is sonde, sal jy nooit weet wat is sonde nie, en die Here lei my, die Here versterk my in daai rigting, die Here druk het hard op my, om selfs vir julle Matteus 5 vers 17 tot 20 te lees, weer eens vanoggend, dit staan kragtig uit Godse skrif, dit is Jesus Christus, die Seun van God, die Christus, wat mens geword het, wat self hier praat, wat hy sê, Matteus 5 vers 17 tot 20, moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie, ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry, baie belangrik, dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is, dis Jesus Christus, die Seun van God, wat self hier praat, wie dan ook een van hierdie geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geag word, in die koninkryk van die hemel, maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel, dit word hard en duidelijk, luister mooi, wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel, ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet niks meer inhou, as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie, my liewe boetie en sissie, daai woorde is hard en duidelijk, ek wil graag die volgende met allemaal meer duidelik maak, ons allemaal het ons eie sieninge oor christenskap en niemand kan hulle wil op iemand afdwing nie. Die voordeel van die internet is jy dat jy kan aanbeweeg indien jy ongelukkig voel oor wat bespreek word en hoe jy daaroor voel. Alles met die druk van 'n knoppie. In die Nuwe Testament het die disippels hulle voete afgestof as iemand die leer van God nie wil aanvaar nie. Daar is sekere aspekte waarvan almal moet rekening hou. Elke gesprek en onderwerp word gebid van die Here af, en die Here lei ons, hy versterk ons, hy stuur ons, en ons praat wat die Here op ons harte lê. Ons almal streef om die ewige lewe van God te ontvang, maar dit vat ook gehoorsaamheid, geloof en liefde, om nader aan Jesus Christus te beweeg. Ons kom juist tot bekering, omdat ons volgens Godse woord lewe, en dat die 10 gebooie en die wette ons fundament en riglyn is van die Christen geloof. Sonder die gebooie en die wette sou ons nooit geweet het, wat is reg en verkeerd in Godse oë nie. Maak nie saak of jy nou of 5000 jaar terug gelewe het nie, so, ek wil vandag vir julle sê, ek regverdig myself dat die 10 gebooie en die wette die fundament van die Christen geloof is. Dit moet elkeen se strewe wees om die Heilige Gees van God te kan ontvang, want dan is die eie ek gekruisig en tree jy as instrument van God op en word jy deur die Gees gelei. Jy is inderwerklikheid 'n voorbeeld, 'n indirekte offer van God se koninkryk. Jy is 'n verantwoord, jy moet vir ander mense 'n voorbeeld stel, definitief. En ek wil vandag vir jou sê, dat hierdie is maar net van die voorbeelde wat die mens nie sal doen nie, is wat ons sal weglewe van ongehoorsaamheid, nie luister na die Here nie. As jy nog nie tot bekering gekom het en die Gees van God ontvang nie, lewe jy nog steeds, dit is baie belang, lewe jy nog steeds in die wêreld, waar jy deel is van sonde en maklik deur Satan mislei en gevang kan word. Die uiteinde van die sonde is die dood, dis hard en duidelik, jy moet fisies tot God se vlak kan styg en hom gehoorsaam om aan te neem as jou verlossing sal, jy moet die Bybel ken en glo wat daarin geskrywe staan, en jy moet natuurlik die woord kan gehoorsaam, dis hoekom die Here sê, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie, baie belangrik, ek het die Heilige Gees binne my, maar gebruik nog steeds die wette gebooi as my fundament en riglyn, ek moet my kinders so leer, ek moet my vrou of my man so leer, ek moet die mense wat op my pad kom so leer, dat hulle sal leer wat die wette gebooi, wat die Here, wat reg en verkeerd is in Godse oë, dit is soos byvoorbeeld Deuteronomium 19 vers 9 tot 14, wat die Here sê, wanneer jy in die land kom, wat die Here jou God vir jou sal gee, moet jy nie die afskuwelike praktyke van daardie nasies aanleer, daar mag nie iemand by jou wees, wat sy seun of dogter as offer laat verbrand nie, daar mag nie besweder by jou wees nie, en ook nie 'n tovenaar of iemand wat voortekens lees, of 'n goelaar of 'n slang besweder,
of iemand wat geeste om inligting vra en dooies raadpleeg nie. Die Here het 'n afskie van elkeen wat hierdie soort ding doen. Trouwens, dit is juist oor die afskuwelike praktyke van die Kanaaniete dat die Here jou God hulle in jou belang gaan verdryf. Jy moet opreg wees voor die Here jou God. Hierdie nasies wat jy gaan verdryf, luister na towenaars en besweders, maar die Here jou God verbied jou om dit te doen. My liewe boetie en sissie, as ons kyk na die oproep van voorvader geeste rituele, net onder die swart bevolking, onder sangoma, en toordokters. As ons kyk na die afgodsdienste wat ons kinders onder eet en ons families opoffer aan vrymeslalaars en wat 'n ander afgodsdienste daar ook al is of nou broederbonders is, maak nie saak in watter okkulte en sekte jy jouself indompel nie, en watter sekte of jy deel is van die round tables of watter tipe verbonde of okkultes en sektes daar ook al is wat jy saam hande vat en as 'n broederbond na mekaar kyk en mekaar bevoordeel en al die tipe dinge, dit is niks. Dit val nie onder die geregtigheid van ons God en Vader en ons Koning Jesus Christus nie. En wat hierdie woord ook vir ons sê, dat ons moet distansieer van hierdie tipe afgodsdienste, van hierdie valse bose praktyke. Dit is hard en duidelik. Dit is net een voorbeeld, Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Nou, met die Heilige Gees in jou, baie predikante, baie pastore, baie geestelike leiers en profete leer ons dat, man, jy val nie meer onder die wet nie. Verstaan, die wet het weggeval, 10 gebooie weggeval, dit gaan nou net oor liefde vir God en liefde vir jou naaste. Jippieka jy, verstaan, Jesus Christus het nou vir al ons sondes gesterf, jy kan hom maar laat roer en jy kan maar laat waai, Jesus maak jou plek in die hemel vir jou reg en hy klaar vir jou sondes betaal. Dit is die leens, dit is die valsheid en die halwe waarhede wat hier buite verkondig word. En ek wil vandag vir jou sê, dis 'n storie uit die put van die hel. Ek kan vandag vol van die Heilige Gees met julle praat, wat jou koppie tee of koffie nou drink. Maar ek wil vandag vir jou sê, het God se waarskuwing, as ons nou kyk na Deuteronomium 8 en 9 tot 14, het ek die Heilige Gees binne my, het God se waarskuwing nou weggeval omdat ek volgens baie skrifgeleerdes en dominees en pastore en geestelike leiers nie meer onder die wet staan nie. So kan ons nou maar, kan ek nou maar waarsewers van Gomas toer, dokter palmleesers, fortuinvertellers gaan sien. So al is ek vol van die Heilige Gees, nou kan ek maar my betrokke gaan maak by sangomas en toerdokters en waarsewers. Nee, jy kan dit nie doen nie, want as jy dit doen, maak jy geestelike deure vir Satan oop om jou lewe, om deel te wees van jou lewe. Maar volgens baie geestelike leiers en dominees en pastore, die goed nou natuurlik weggeval, dis die wet, ons glo nie meer daaraan nie, dit het weggeval. Vertel, dit is wat mense geleer word. Kom ons gaan aan. Al het ek die Heilige Gees van God ontvang, maak God dit daar duidelik in sy woord wat vir hom heilig is, wat vir hom belangrik is. As jy in elk geval die stem van God kan hoor, wat waarlik is die stem van God, dan sal jy dit nie doen nie, want die Heilige Gees sal jou lei in waarheid. As jy werklik die stem van God kan hoor en jy vra die Here, kan ek na 'n waarseer toe gaan of kan ek daarna sangoma toe gaan, gaan die Heilige Gees jou lei in waarheid. As jy die stem van God kan hoor, en onthou die woord sê dat my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak. Baie belangrik. Gaan ons verder aan. Kom ons kyk na nog voorbeelde. Jy mag nie met 'n vrou gemeenskap hê terwyl sy menstrueer en dis onrein is nie. Jy mag nie gemeenskap hê met jou pa se vrou nie. Jy mag nie met 'n diergeslag gemeenskap hê nie. Jy mag nie voorhuwelikse seks beoefen nie. Jy mag nie homoseksuele verhouding hê nie. Sê gou vir my, het die wet en die voorskrif van God nou weggeval net omdat ek die Heilige Gees ontvang het? Beslis nie. Die wet en gebooie sal altyd daar wees om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe gaan ons weet wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? En dit is die voorskrif wat bepaal ons om die ewige lewe saam met God te kan beerwe. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. En dit wat die woord sê in Romeine 3 vers 20 en Romeine 3 vers 31, dat die wette is juist daar om vir ons te leer wat sonde is. Het die wette nou deur die geloof verval? Beslis nie. Die wette gebooi is daar om ons te leer wat reg en verkeerd is. En kyk hoe lyk ons, kyk hoe lewe ons mense hier buitekant. En ek sê vandag vir jou, dat as jy wil hemel toe gaan, sal jy na die woord van God moet luister. Jy sal moet terugbeweeg na die woord van God toe. As jy wil hemel toe gaan en jy gaan God moet eerbiedig,
terugbeweeg na hom toe, jou sondes bely en die Here in die oë kyk en vir die Here om verskoning vra en genade ontvang deur die bloed gewas te word en dan moet jy distansieer van die sonde en volgens God se riglyne en bepalings lewe. Dit gaan nie oor Koert se opinie, gaan nie oor jou opinie, gaan oor God se opinie. Jy wil na die Heilige Gees, jy wil na die hemel toe gaan. En die Heilige Gees is die gees van waarheid. Dit is nie 'n gees van 'n halwe waarheid nie. Is ook nie, jy kan ook nie met 'n halwe hart binne die hemel kom nie. En dis ongelooflik belangrik en dis hoekom die Here dit vandag op my hart lê. Ek wil vandag, wil ek 'n baie baie belangrike skrif wat die Here op my gelê deur die week, wil ek graag met julle deel en dit het my verskriklik hard gevang wat die Here ook op so 'n manier met my praat en wat die Here vir my sê, ek lees vir julle Esra 10 vers 9 tot 11 wat die Here skryf dat die manne van Juda en Benjamin het almal binne die 3 dae in Jerusalem by mekaar gekom. Luister mooi. In die 9de maand op die 20ste van die maand was al die mense op die tempelplein. Dit het gereën en hulle het gebewe van die koue, maar ook van die spanning. Toe staan die priester Esra op en sê vir hulle, julle het troueloos opgetree. Julle het met vreemde vrouens getrou en daardeur oortreding van Israel teen God nog meer gemaak. Dis 'n priester Esra, dit is 'n kind van God wat die woord bring wat hy van God ontvang het. Doen belydenis, dit is sy opdrag. Doen belydenis voor die Here, die God van julle voorvaders en doen wat hy wil hê. Skei julle af van die heidene nasies en van die vreemde vrouens. Ek het gebid daaroor en die Here het vir my leiding gegee wat hy probeer vir my daardeur sê is doen belydenis. My raad vandag aan elke Christelike kind van God, doen belydenis. Distansieer van die bose wêreld om ons. Distansieer van die sondes in julle lewe. Julle moet onthou, die een liggaam van God is 'n heilige liggaam en baie mense is lief vir die Here en hulle glo in die Here en ja, die belofte is daar van Johannes 3 vers 16. Dat wat so lief is God die wêreld dat almal wat aan hom glo nie verlore gaan maar die ewige lewe sal ontvang. Maar ek wil almal uitnooi om bietjie verder te gaan lees as dit. Gaan bietjie daarna vers 17, 18, 19, 20, 21 toe. Gaan lees daarso, daar kom 'n skeiding. Is van die duisternis na die lig toe kom waar die waarheid na die lig toe kom. Verstaan, jy kan nie in sonde bly lewe en dink jy behaag God met sonde nie. Jy moet in suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe. Dit is ongelooflik baie belangrik. 'N baie belangrike skrif wat die Here nog steeds vandag vanoggend op my hart gelê het. Baie belangrik. Ek wil dit graag terwyl ek met julle praat, wil ek dit graag onder julle aandag bring want dit het my so hard gevang en die Here praat so hard en duidelik in die woord en weet jy ons mense sal moet begin luister wat die Here sê deur sy gesaafde, deur sy kinders. Hier's baie geestelike leiers wat op die nooddruk van bekeer, erken, bely en distansieer van julle sondes. Kom in suiwerheid. Kyk na julle lewe, kyk na hierdie land. Ons as Christene sal moet hande vat, terugbeweeg. Ons in suiwerheid en heiligheid voor die Here kry. Dis absoluut vir God baie belangrik. Die woord sê vanoggend Sagarias 7 vers 13 tot 19 sê die Here. Hy het geroep 11 tot 14, skuis, Sagarias 7 vers 11 tot 14, ek vra om verskoning, maar die volk het geweier om daarop ag te slaan. Mense luister nie wat gesê word, hulle was moedswillig, hulle het hulle doof gehou, hulle het hulle soos die hardste klip gehou en wou nie luister na die wet en na die boodskap van die Here die Almagtige deur sy Heilige Gees, deur die vroeë profete gestuur het nie. Daarom was die toorn van die Here die Almagtige so groot, hy het geroep, maar hulle het nie geluister nie en toe die Here die Almagtige sê, ek sal ook nie luister as julle roep nie. Hoe sien ons, hoe tree die Here op? Hy luister nie as ons bid vir die Here. Ek sal hulle met 'n stormwind verstrooi onder al die nasie vir wie hulle tot nou toe onbekend was. En agter hulle sal die land so verwoes wees dat niemand meer daar deurtrek nie. Hulle het van die pragtige land 'n verwoeste wêreld gemaak. My liewe broer en suster, ons voorvaders wil nie geluister nie. Baie van ons wil vandag nie luister nie. En hierdie skrifte praat hard en duidelik wat die Here vir jou sê, gaan terug, kom terug. Moenie die koppie tee en die koffie neersit, die voice note vandag afsit, aanbeweeg en niks doen oor dit wat jou gesê is, dit wat jou geleer is hier buitekant nie. Jy moet gaan self ondersoek doen. Jy moet gaan terugbeweeg na die Here toe. Die Here se wet en gebooie sê hard en duidelik wat is sonde, wat is nie sonde nie. En ek wil vandag vir almal uitnooi wat na hierdie voice note luister. Staan op vir Jesus se bevryding. Is elke dag
8 uur beskikbaar op Facebook. Dit is op WhatsApp beskikbaar. Dit is op DVD beskikbaar. Jy moet net met 'n opregte hart kom en die volle waarheid voor die Here kan praat en bely en opreg wees voor die Here. Ek kan jou tot by die dam vat. Ek kan jou nie maak drinkie. Maar hierdie boodskappe vandag praat hard en duidelik. Ons is saam almal, elke kind van God. Elke persoon, wit, brein en swart, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Sotho, Xhosa, Duits praat. As jy tot bekering kom en jy dien die almagtige God, Vader, Seun en Heilige Gees en Jesus Christus is jou koning en jy glo wat hy in die kruis vir jou gedoen het, dan lê jy jou sondes voor hom neer, jy bely dit uit genade uit, ontvang jy vergifnis vir daai sonde. Hy was jou suiwer skoon met die bloed van die lam wat vir ons geslag is. Deur sy bloed is die verbond beseël en die Here sê dat hy in ons harte sal intree, dat hy sy gees sal uitstort vir almal wat daarvoor vra. Die Here is nie 'n mens wat hy sal lieg nie. As ons ook lees in Jeremia 31, toen jouself gegins, gaan luister, gaan lees, dat die Here sê in Jeremia 31 vers 31 tot 34, gaan lees daai stuk, 'n nuwe verbond is gesluit, 'n nuwe volk, 'n geestelike volk, waarvan almal wit, bruin en swart, Jood of nie Jood, wat die Heilige Gees ontvang, kan deel word van hierdie geestelike volk van God, van die een liggaam van Christus, van die bruid van Jesus. Maar baie van ons glo in Jesus Christus, baie glo in dit wat hy vir ons gedoen het, maar ons lewe in sonde. Baie van ons het terugbeweeg na hom toe, maar ons het nog die sondebelydenis gedoen nie. Dis baie belangrik dat ons gesuiwer en geheilig sal word deur die krag van die Heilige Gees. My gebed vandag is dat almal sal terugbeweeg, gaan na mense toe wat geroep is deur God om die belydenis van sondes vir hom te doen, om die bevrydingswerk vir hom te doen. Daar staan op Jesus, ek nooi julle uit om in die privaatheid van jou eie kamer te gaan sit, jy alleen, sonder enige dier, sonder enige persoon wat jou pla en opreg en eerlik voor God die fout in jou lewe te bely, dat jy in suiwerheid kom, dat jy sy stem kan hoor, dat hy jou kan lei, dat hy jou kan gebruik hier buite alles tot lof en eer van sy koninkryk. Ek wil vandag vir julle sê, die tyd is nou. Kyk na jou lewe, kyk na hierdie land, dan sal jy besef, as ons daai toespraak wat ek vroegtydig, wat ek eerste mee begin het, daar praat die Here hart en duidelik, as jy dan nie ore het nie, jy wil nie luister, jy is nie gehoorsaam nie, as jy jou eie kop volg en jouself laat mislei deur die wêreld hier buitekant, as jy vasgevang is in die wêreld, gaan jy tot 'n val kom. En dit is jy en jy alleen wat daai keuse kan maak om terug te beweeg na die Here toe. Die Here gaan jou straf, die Here gaan nie my straf as jy nie wil gehoorsaam wees nie. Verstaan jy, dis die lekkerste. Is nie net 'n volk wat nou gestraf word nie. Ons is saam deel van die een liggaam van Christus en die woord sê as een lid ly, ly almal saam, 1 Korintiërs 12 vers 26. Maar jy staan pa vir jou sonde. Ek kan nie vir jou sondes pa staan nie. Ek het my eie kruis wat ek optel en dra. Ek kan nie jou nou ook dra nie. Ek het my eie kruis, hy swaar, ek doen harde werk vir die Here hier buite. En jy moet die keuse maak. Jy sit jou koppie koffie of jou koppie tee daar neer en jy moet kan hoop soek, jy moet kan terugbeweeg in suiwerheid, jy moet kan jou geloof oorsit in dade, want nie een van ons is perfek, nie een van ons is sonder foute, wat vandag hierdie voice note luister nie, of hierdie video luister nie. Ek vra vandag na elkeen, dat jy die koppies aan neersit, en dat jy gaan ergens doen, terugbeweeg na die tekenbord toe, selfondersoek sal dat gaan doen, oor jouself en dit wat in jou hart aangaan, in suiwerheid en heiligheid sal kom voor die Here. Want daar is geestelike deure in ons mense se lewens oop, of deur jouself of deur jou bloedlyne kom, dit raak ieder en elk van ons. En die tyd is nou om op te staan, hande te vat, by mekaar te kom en te bid vir hierdie land, om te vas vir hierdie land, maar kry jouself in suiwerheid, want die woord sê, God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, God verhoor die gebed van 'n regverdige. En die tyd is nou, kyk na die omstandighede rondom jou, nie net in hierdie land nie, maar in hierdie wêreld, kyk hoe gaan daar rondom Jerusalem. Die tyd is nou. Kry jouself in suiwerheid. Sorg dat jou lampe vol olie is. Sorg dat jou lig skyn. Sorg dat jy reg is elke dag van jou lewe. Baie, baie belangrik. My toespraak is uitgewerk uit Deuteronomium 28 uit en mag dit elkeen aanraak vandag. Mag die Here elkeen ontvanklik maak en mag die Here kragtig in elke hart intree. Mag die Here jou vorm, jou maak, jou reg maak vir die dag wanneer Jesus Christus kom. Ons kan nie wag daarvoor nie, maar ons kan sien hoe word die plate warm gemaak, wat dit moeiliker gemaak word vir die wat regverdig lewe, die wat eerlik lewe en die wat Jesus Christus se naam omhoog hou. Ons kan sien hoe word die wêreld is boos, dit is goddeloos, maar ons gebede het krag. Ons God het krag. Ons aanbid geen ander god behalwe God die Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is ons koning. Die woord sê in Jakobus 2:19, glo ons daar sit een God, die bose magte glo dit ook, en wat doen hulle, my broer en suster? Hulle sidder van angs. Ons moet ons regte,
ons autoriteit in Jesus Christus opneem, maar kry jouself gesuiverd in heiligheid, en lewe volgens die riglyne en bepalings van Godse woord, moet nie daarvan af wegdraai nie, moet ook nie daarby byvoeg nie, wees net gehoorsaam aan die woord van God, alles tot lof en eer van jou Here, jou Skepper, jou Koning, jou Vader, as jy wil hemel toe gaan, gehoorsaam die Bybel, klaar, hard en duidelik, moet nie swaai en draai nie, moet nie compromise, dit gaan vir jou plek in die hemel kos, Ek dankie vir elkeen van julle wat vandag geluister. Mag die Here julle seën. Vrede vir julle. Bye bye.